goeienaand en welkom bij Edges. Ek is so blij dat jy vanavond saam met ons kuier. Doen my een guns en sê vir ons hallo daar in die comment section. Dit sal lekker wees om te weet wie kuier vanavond saam met ons. Ons het een span mense wat achter die scherm sit en antwoord. En as jy enige vraag het, stuur vir ons een vraag. Dit is vir ons lekker om te weet dat jy vanavond hier is. Ons saam gaan kuier. Ons begin vanavond met die nieuwe reeks getiteld Next Chapter. Hou die scherm dop vir die promotievideo vir hierdie man. Vanaand praat ons oor die gedagte om te groei, so ek is opgewonde oor dit, en ek glo regtig dat hierdie diens gaan jou stig, en ons gaan nou in worship ingaan, en so ek wil jou vraag, daar waar jy ook al is, in jou sitkamer, miskien is jy in jou kombuis, miskien lê jy in jou bed vanaand, en kyk hierdie diens, wil ek jou vraag, wil jy nie net reg maak, jou hart reg, en jou hart voorbereid, om saam met ons te worship vanaand. Hier met lucht gesprek, die in het als gemak heet, die in het als volbring heet, die man die jou hier ziet. Die bergen rood ze roep uit, die engele sing in koor, heilig is die Heer, o heilig is die Heer. En lig uit lig, die wat was en die wat is en die sal altyd wees. Daar is niemand te zien, heilige majesteit, Immanuel, U is wat lig gesprek het, die een wat dags gemaak het, die een wat dags volbring het, die man die jou hier is hier, die berge roodse roep uit, en al die nasies sal jy, die engele sing in koor, heilig is die Heer, o heilig is die Heer, en lig uit lig, wat was in die en wat is en die sal altyd wees. Daar is niemand te sien, heilige majesteit, Immanuel, U is hier. Ons en heilig, heilig is die Heer, ons en waardig, waardig heel meer. Ons en heilig, heilig is die Heer, ons en waardig, waardig heel meer. Die lichtheid lig, die
the city in my destiny, so all the HBs, daughters, niemand te zien. Heilige majesteit, Emmanuel, Jesus hier. Heiligheid, lucht, die hemelwaard was in die hemelwaard is en die zal altijd vies. Daar is niemand te zien. Heilige majesteit, money, oh, yes, every breath we could ever breathe.
Huis en welkom hier so by Edge. Ons is so bly dat jy vanavond bietjie gaan saam luister. Ek het hier by my my goeie vriend Lionel. En ek gaan vir Lionel vra om bietjie meer van homself te vertel. Wat ek vir julle kan sê van Lionel is dat Lionel is 'n baie goeie vriend van die gemeente. Hy is ook ons gemeente se hoofouderling, as jy dit so wil stel. En al 'n groot impak in my lewe gehad, al baie goeie raad gegee, veral rondom finansies en geestelike groei. En dis hoekom ek vir Lionel gevra het om vanaand in hierdie nuwe reeks waar ons gaan praat oor Next Chapter te kom deel oor hoe kan jy groei. En Lionel, wil jy net vir hom 'n bietjie vertel wie jy is en waar jy vandaan kom en so aan? Dankie Marius. Ek dink is belangrik, ek is so 37 jaar oud, maar ek gaan nie met julle te veel deel oor my beroep of enig van daai goed nie. Ek dink is vir my belangriker om te deel dat ek op hierdie stadium so 5 jaar op pad saam met die Here stap. So my journey saam met die Here is nie lank nie. So daar's baie aspekte van dit waarin ek verseker nog groei. Ek het 'n pragtige vrou en 'n klein prinses van 'n dogtertjie. En dis lekker want vandat ek besluit het om hierdie pad met die Here te stap, kan ek dit met hulle deel en ek glo waar die Bybel sê generasies glo ek dat ons die vermoë het om deur hoe ons lewe ons generasies se generasies te verander. So ja. So, awesome.
So Lionel, ons praat hierdie maand oor die gedagte next chapter, en ek dink dit is relevant, want soos wat jy sê, jy is nog in dit, jy groei nog, ek dink ons allemaal groei nog, van ons het in die lockdown een beetje so gegroei, en van ons het geestelijk gegroei, maar ons allemaal groei nog constant op hierdie reis waar ons is, en so ek wil vandag begin deur vir jou te vraag, hoekom denk jy is het belangrijk om te groei? As jy nou voel, yes, ek is op een goeie plek, jy weet ek is lekker by die Here, is het dan nog steeds belangrijk om te groei? Of is het constant belangrijk om vir jouself te vraag, ek wil aan jou groei, nader aan hom groei, in my geloof groei, hoekom is groei belangrijk? Marius, ek denk, ons wat op pad met die Here stap, kan aan die oomblik denk wat jy jou hart vir die Here gegee. En hoe hou sy lewe verander, en hoe hou sy denkwijse verander, en vir een rukkie voel het asof hy op wolke loop, so. En jy wil alles vir die Here doen. Honeymoon period. Yes, honeymoon period. En dan op een stadium, dan sluk die wereld jou weer in, so. En dan verloor hy eintlik al die goed. En dan kom jy op een plek waar jy sit, en jy besef dat, alhoewel jou hart verander is deur God, is jy besig om terug te gaan na die persoon toe wat jy was voordat jy die Here ontmoet het. So as jy nie gaan constant effort insit en groei in jou verhouding met God nie, is dit precies wat gaan gebeur. So groei is super belangrijk, anders gaan jy verder wegbeweeg van God af. Ek is nou besig om die boek Numeri te lees, en ek sien hoe God die volk uit Egypte uitgelei het, en dan is nou daar in die woestijn, en hulle kan hom sien, ek meen, hy word verteenwoordig die wolk waar al is, en hulle sien die wonderlijke goed wat hy doen, en nog steeds kies hulle om teen hom te draai, want hulle soek hom nie, en die oomblik wat hulle hom nie soek nie, dan begin ons wegbeweeg. So wat ek by jou hoor is, wanneer ons nie constant focus om te groei nie, doen ons die teenoorgestelde, dan is ons bezig om dood te gaan. So as jy nie groei nie, dan begin jy dood gaan. Is dit wat jy basically vir ons sê dan? Verseker. Ja. Dit laat die ou bietjie dink op die reis. Lionel, die tweede vraag wat ek vir jou wil vraag is, wat is die beginsels wat jy in jou lewe gebou het, wat jou help om nader aan God te groei? En as jy nou sê, jy het net onlangs hierdie pad al gestap en goeders, wat is die goed wat jy ingesit het, wat jou help om constant te groei? Want ek dink, baie van jy, as jy by die huis luister, is miskien nou in die honeymoon period, en hulle sê vir hulle self, ek wil nie terugval in my ou lewe nie, maar ek weet nie noodwendig wat om te doen om nou te verder te groei nie, want dis ook 'n keuse wat ek ou maak. So wat is die goed wat ek in my lewe kan insit en inbou om reg te beplan vir die pad vorentoe? Eerstens, ek dink, in my lewe het ek deur 'n jaar van beproewing gegaan. Nee. So dis my lekker om oor hierdie goed te praat, want ek het self gestruggle daarmee. En die eerste ding wat gisteraand by my opgekom het terwyl ek gelê het in die bed is die feit dat mense God sien soos 'n McDonald's drive-thru. Ons gaan aan met ons lewe, maar as ons honger is of ons het iets nodig, dan weet ons dis die vinnigste plek om die kos te kry. So ons ry geradeer, stop, kry wat ons nodig het en ons go. En dit het niks met verhouding te doen. So ek gaan terug na Genesis toe, en ek is besig om deur Genesis te werk, en wat vir my so oplettend was die feit dat Jesus daai tyd vir die disippels gesê het om hom te volg, maar hulle het gestap. So hulle die vermoë gehad om, terwyl hulle gereis het van dorp na dorp, was hierdie ouens by mekaar, en hulle kon met mekaar praat, en hulle kon deur vrae gaan. Jesus kon die vrae beantwoord. As hy wonderwerke gedoen het, het hierdie ouens om hom gestaan, so hulle het alles beleef. En ek dink die probleem met ons vandag is ons gee ons harte vir die Here, maar ons is besig, daar is soveel goed wat ons besig hou. So ons sê eintlik vir hom, ons stop langs om en sê, klim in die kar, en ek sal my jou opvang,
maar ons moet dit doen terwijl ik al hierdie ander goed moet doen, want anders gaan ek hier daar deurkom. So in my lewe het ek besef, vooral in die laaste tyd met wat waar ons nou is, dat het belangrijk is, die gesegde van pad saam jou stap. Nee, ek wil graag een pad saam jou stap. Die Here wil graag een pad saam jou stap. So die enigste manier hoe jy dit kan doen is deur 'n verhouding met hom te bou, en die enigste manier hoe jy 'n verhouding met hom kan bou is deur tyd saam met hom te spandeer. Saam met hom te gaan stap. So in my lewe is dit wat ek heiliglik doen. Ek maak 'n punt daarvan dat ek 'n pad saam met hom stap. So ek intentioneel spandeer tyd in sy woord, want ek dink soos ons almal weet, almal is op hulle fone, almal is op Facebook, almal luister na hierdie tipe van goed, en dit is so awesome, want ons baie mense wat die Here ontmoet daardeur, maar ek het ook nou al gesien dat mens weet nie wat is reg en wat is verkeerd, vir alle ou wat nie op pad met die Here stap. So jy kan maklik betrokke raak by iets of iemand trek jou in, en jy volg hierdie ou en jy luister na hom, en die boodskap wat hy deel is die reg. So dis hoekom dit vir my belangrik is, kyk na die goed, maar as jy nie tyd in die woord spandeer en tyd met die Here nie, dan gaan ons so baie goed van die wêreld en valse profete jou heel insluk. So jy moet weet wat die ware ding is. Lionel, net terwyl jy praat, denk aan 'n storie wat ek een keer gehoor het van 'n ou wat hy werk vir die FBI, en hy is verantwoordelik om te kyk na die valse note. Soos hy moet die fake dollar note moet hy kan, hy is verantwoordelik om hulle te vang, en maar hierdie ou is briljant, hy kan op die oog af kan hy vir jou sê dis 'n regte noot en 'n fake noot, en hulle lê langs mekaar, en normale ou sal nie, hy hoef dit nie eens op te tel. En hulle vra toe vir hom, hoe kry hy dit reg? En hy sê toe, kom sal ek na my kantoor toe, stap na sy kantoor toe, en in sy kantoor is daar, hang daar een dollar noot, 'n 100 dollar noot, en hy vat na hierdie noot toe, en hy sê, toe ek begin het met hierdie werk, toe ek elke liewe dag na hierdie noot gekyk, elke liewe dag, en hy sê, die rede hoekom ek 'n fake kan sien, is omdat ek tyd saam met die regte een spandeer het. So omdat ek so baie na hierdie regte een gekyk het, weet ek wat fake is. En ek dink dit wat jy nou sê is, ons moet pas op, want die video's is hierdie is great en stig ouens en het help ouens om te groei, maar as dit jou enigste bron van groei is, en is jou enigste ding van, jy vat heeltyd wat, ek sê altyd, ouens moet nie van sondag tot sondag leef nie, dan groei jy nie meer nie, jy leef eintlik van tweedehandse kos af. As ons sê dat die woord van die Here is voedsel vir ons siel en vir ons liggaam, dan het ons nodig om op 'n plek te kom wat ons sê, Jesus, jy weet, ek moet self ook by die Here hoor. So jy sê, jy weet, jy spandeer tyd saam met die Here, word stil, stap saam met hom, en dan saam met dit, maak seker jy ken hom, staan in 'n verhouding met hom. Is nog iets wat jy miskien wil byvoeg? Ja, vooral as het kom by die stap, ons is allemaal gewoon aan om op teerpaaie te ry, en daar is oorals tekens wat vir ons wys wanneer ons moet stop en wanneer ons kan ry, en ons weet waar is die apteek, ons weet waar is die bottelstoor, ons weet waar al hierdie goed is. En vir my is dit asof toe ek besluit het om 'n pad met die Here te stap, was dit asof hy vir my gesê het ek moet van hierdie teerpad afklim en ek moet op 'n grondpad saam met hom travel. En die enigste kaart wat ek het is die Bybel. So op daai grondpad kom hy ook baie keer op 'n plek waar die pad split, en dan weet jy nie, moet jy links of moet jy regs draai nie, en as jy nie hierdie padkaart gaan vat nie, dan gaan jy dalk in die verkeerde rigting gaan. En ek dink op die ou einde gaan dit net vir my daaroor dat ek weet dat as ek hierdie padkaart gebruik op hierdie grondpad, en hierdie grondpad my vat na Waterval het, verstaan? Van rus, ja. Waar die mooiste mooi is, wat ou nie op het teerpad ooit sal sien. En so, dis hoekom ek maar net regtig
wat ek baie keer doen is, ek skep 'n prentjie. So as ek in 'n situasie is, dan maak ek my oë toe en ek sien myself saam met Jesus in hierdie prentjie. So dis wat ek gebruik om te cope, dat as ek in 'n situasie is en ek maak my oë toe en ek sien hierdie prentjie, dan is dit asof die Here vir my wys in hierdie prentjie dat hy langs my is en hy stap langs my en hy hou my hand vas. So. En dit gee vir my rus in omstandighede waar ek baie keer nie die antwoorde het. Want ons het nie altyd al die antwoorde. So, ja. My laaste vraag vanaand aan jou is, Lionel, hoe groei 'n mens deur moeilike seisoene? Jy het nog 'n bietjie gepraat van jy deur 'n moeilike tyd gegaan en so aan. Hoe groei jy nog steeds en vertrou jy nog steeds op die Here in daai tye? Wat is die ding wat jy moet doen om te sê, al gaan ek deur hierdie rowwe tyd, ek gaan nie nou net, want ek dink die makliker ding om te doen is om terug te gaan na my ou lewe toe, na my comfort zone toe. Die moeiliker ding om te doen is wanneer ek deur moeilike tye gaan, is om te sê, ek gaan kies om, en ek dink dit begin seker maar by 'n keuse, maar wat doen jy meer as dit is om te sê, ek wil groei in moeilike tye. En ek dink baie van die ouens wat by die huis is miskien nou in moeilike tye. En hulle vra, hoe kan ek groei in hierdie tyd waar ek nou is? Wat is jou antwoord op dit? Ek het 'n boodskap gegee so rukkie terug oor die feit in Galasiërs 3, die laaste vers 29, sê die Here dat as ons kinders van Christus is, dan is ons erfgename van die verbond wat hy met Abraham gesluit het. En Dis vir my belangrik in die feit dat ek weet dat daar gaan seisoene wees waar dit nie gaan maklik wees nie. Nee. Waar ek gaan voel ek beweeg weg van die Here, of ek dink aan Job, waar hy hierdie stryd gehad het om te verstaan hoekom die dinge met hom gebeur, staan. En in 'n mate het hy die Here kwaadlik geneem. Maar deur daai vers is dit vir my maklik om te weet wat die verbond is wat die Here met Abraham gesluit het, en ek is 'n erfgenaam daarvan. En niemand kan dit wegvat van my. Ja. So maak nie saak wat ek in my lewe doen nie. So. En maak nie saak deur wat se moeilike tye en hoe ver ek van God af beweeg nie. Die verbond staan nou net soos hy duisende jare terug gestaan. Jesus. So dit help my altyd om te cope met die feit dat alhoewel ek baie keer struggle en ek baie keer sukkel om deur sekere omstandighede te gaan en baie keer sukkel om die Here se stem te hoor, is daai belofte oor my lewe. En ek sien dit. So dis vir my lekker, want ek is 'n spiritual mens, so ek koppel altyd alles aan mekaar. So alles wat in my lewe met my gebeur, maak saak wat dit is, kan ek koppel aan die Here op 'n sekere manier. Ja. En ek probeer om dit te doen. So nie om goed net for granted te vat nie. Alles wat in my lewe gebeur, kan ek vir jou half terugtrek om te sê, dis die belofte wat die Here vir my daai tyd gegee het, en hier is dit tot vervulling. So ek dink dit is belangrik dat, want ons almal is uniek. So ons almal gaan nie dieselfde verhouding met God hê nie. En want ons het nie dieselfde persoonlikheid nie. En as gevolg van ons verlede dink ek baie keer sien ons God soos 'n figuur in die wêreld. En ek dink deur eerstens net dit af te breek en seker te maak dat jy weet God is uniek. God is nie jou pa of jou ma of jou oom of jou tannie nie. En dan net 'n verhouding met hom te bou op die manier hoe jy 'n verhouding het met iemand vir wie jy lief is. Want dit blyk anders met ons elkeen. Ek dink vir my is dit die belangrikste. Ek dink die verhouding aspek verseker. Ja, ek hou ook van die gedagte wat jy sê, is ons moet onsself herinner aan ons identiteit, maar ook aan God se beloftes. Nee, want daai goeders is wat ons help om aan te groei. Want wanneer jy in 'n moeilike plek is, dan en ons fokus op Jesus,
dan en jy herinner wat hy van jou gesê het, dan het jy eweskielik daai wilskrag om deur te wees. Wanneer dankie dat jy vanaand met ons gekuier het. Ons sien uit om iewers te wees saam met jou te kuier, maar eers my dankie vir dit wat jy vanaand met ons geshare het en dankie vir die wysheid en dankie net vir die mens wat jy is. Ek waardeer jou en ek is super lief vir jou. En hoe langer ek jou ken, jy's soos goeie wyn, jy word net al hoe beter. So Lionel, dankie vir jou. Dankie baie hoor. Wow, dit was 'n awesome gesprek gewees saam met Lionel. As al enigiets is wat vir jou uitgestaan het, maak seker dat jy dit neerskryf. Anderste vergeet ons dit om dit toe te pas in ons lewe. So maak seker jy doen dit. Dankie vir elke persoon wat vanaand hierso by ons kuier. Ons het dit regtig geniet om saam met julle the journey vanaand. En ek wil vir 'n oomblik vat deur te sê dankie vir elke persoon wat gee. Dankie vir die bydrae wat elke persoon maak. Julle is awesome, awesome, awesome. En jou geld maak dat ons God se koninkryk kan uitbrei. So ons wil vir jou spesiale dankie sê vanaand. Indien jy graag sou wil gee, hou die skerms dop vir maniere hoe jy dit kan doen. Dankie dat jy saam met ons gekuier het. Dit is altyd so lekker om te sien almal van julle wat hier so is en wat so saam met ons kuier. En ek gaan jou vra, indien daar enigiets is wat jy meer van wil weet, of jy wonder oor iets, of miskien het jy 'n behoefte, onder hier waar ek nou praat, hier so onder op die skerm, is die noodnommer. Kontak dit gerus, stuur vir ons 'n WhatsApp en ons sal kyk hoe ons jou kan help. En dan wil ek ook vra, kan jy ons 'n guns doen en hierdie video 'n like gee en hom miskien share. Dankie vir wie jy is, lief jou, mis jou, sien julle binnekort.